What the different types of school shoes says about you. Eerste het ons die slip and slides. As jy nog steeds die kak dra en weet ons almal dat jy is nog 'n mommy's boy, jou ma vee nog jou hol af. Ja, en sê ek fucking lieg, man. En ons almal weet as dit fucking reën hier buite, dan slip jy en slide jy deur daai reën. Sê ek fucking lieg, man, sê ek lieg. Next het ons Buccaneers. As jy die dra, dan is jy nog easy humble. But as 'n fucking meisie die dra, dan moet jy kakbang wees. En weet jy, sy is fucking ratchet en sy is 'n sis. Sy sal vir jou in jou hol insteek met 'n mes. Ek sê vir jou, julle moet kakbang wees vir meisies met wat jongetjies skool wat die Buccaneers dra. Ek sê tos grasshoppers. Nee, fok, julle dink net julle is die shit. Julle dink net julle kak ice cream, but can't die dra julle high heels. Julle weet hy goed maak julle voete tog maar kakseer en sê ek fucking lieg, man. Dan kry jy nog hy jongetjies wat die skoene dra tot dit fucking groen raak. Yes, we know is.